In hierdie week se episode van Petronel gesels het ek gaan inleer beloer het Sonnepool van die Twin Tree Waffle House in Groot-Brak vir 4 uur van ons nuwe restaurante wat in 2020 opgemaak het en vinnig hartskyk ook vir die gemeenskap geword het. Ons vat ons koffiewinkels en ons kuierplekke baie ernstig op in die geweste. Ek gesels met haar oor 'n reeks vertoonings wat op pad is in hierdie rigting wat onder andere Rakke de Villiers, Matthys Roots en myself op vroue lentedag insluit. So sit terug en kom kuier saam Vrydag om 12 onder ons oor al hierdie mooie dinge gesels onder die Twin Tree. Abandoned liberty for chances to be free.